Welkom terug. Dit is tyd vir Koerant en Mediabesprekings en Andries Cornelissen sluit ons aan. Goeiemôre Andries. Môre Jennifer en Oompie. Goeiemôre my broer. Andries, kom ons begin by die Amerikaners wat in Suid-Afrika is. Ja, Anthony Blinken, die minister van buitelandse sake, hulle kom ons maar altyd met groot fanfare en groot vliegtuie en goedie aan. En ja, hy is in die land, hy vergader vandag met Naledi Pandor. Shame. Maar hy is nou hier en weet, sy is nou die minister van wat is internasionale betrekking en samenwerking, so hy moet met haar vergadering hou. Amerika is ons derde grootste handelsvernoot. Ons weet nou die hele wat waarskynlik een van die kwessies wat gaan ter sprake kom is Oekraïne, Rusland. Jy weet ons het hierdie draadsit posisie ingeneem. Dit sal interessant wees om te weet hoe daardie gesprek verloop. Jy weet waar hulle basies, jy weet maar hoe kan Suid-Afrika, jy weet, in die verlede is daar van lande verwag om kant te kies in die konflik in Suid-Afrika, jy weet die stryd teen apartheid en daai goed. En ja, en het jy nou 'n basiese een land wat 'n ander land inval en Suid-Afrika het hierdie draadsit posisie. Jy weet ons het baie sterk uitsprake maak ons oor die Palestynë. Jy weet ons het ons dans volgens die liedjies wat China speel, verstaan jy, in terme van Taiwan en Tibet en daai goed, jy weet, en ons het sterk uitsprake wat ons maak oor Iran byvoorbeeld, en maar 'n oorlog waar een land 'n ander land inval, dan is ons neutraal. Ek dink hy sal waarskynlik wil gesels met ons omdat ons deel van die BRICS-lande is en twee van daai ja. Van daai die R en die C en BRICS is besig om op te maak. So iewers het ons 'n plek om iets te doen, ons 'n rol om te speel. Kyk, India het ook daai neutrale posisie half ingeneem, jy weet. So ja, dis kyk Brasilië, ek dink hulle stuur eintlik veel. Nee, Brasilië geneem om nie, hulle staan onder. Ja, so dis dit sal interessant wees hoe groot deel van die gesprek met hulle met die Amerikaners gaan oor Oekraïne en Rusland en ons houding daaroor, ja. Dan Gweny Mantashe is ook al weer in die nuus. Ja, kyk, wat hierdie baie interessant maak, dit is eintlik weer dis 'n baie belangrike hofsaak eintlik en 'n baie belangrike debat. Is die hele ding van, jy weet, sy argument is, maar hulle het vir my 'n guns gedoen. Ja. Jy weet, hierdie veiligheidskameras is by my huis ingesit deur Bosasa, maar daar was niks in ruil nie. Dit was, jy weet, hulle het dit vir my gedoen as 'n guns. En hy vat nou vir Zondo die bevindings wat gesê het hy moet ondersoek word strafregtelik vir korrupsie na aanleiding van Angelo Agrizi se getuienis voor die staatskapingskommissie. So Gweny Mantashe wil basies hê die hof moet sê maar die kommissie het eerstens sy magte oorskry, want hy was nie 'n openbare ambtsdraer. Ja, hy's 'n ANC ambtsdraer, maar hy was nie 'n openbare ambtsdraer toe hierdie gebeur het nie. En sy argument is maar dit was nie die werk van die kommissie nie. En die oomblik toe die kommissie besluit het maar hy is nie, weet, op daardie lys van openbare ambtsdraers nie, moes die ondersoek eintlik net daar gestop het. Hy sê hy het nog nooit vir Agrizi ontmoet nie. Hy sê daar was nooit fakture wat hy gesien het nie vir hierdie kameras nie, en hierdie was 'n, weet, iemand het vir my guns gedoen. Weet, soos dat iemand vir jou, jy ken iemand wat 'n elektriesien is en hy kom sit vir 'n nuwe TV aan. Wat ook al. Jy weet, so sy argument is maar hier was geen quid pro quo hier gewees nie. Maar nou ons weet dis nie hoe dit werk nie. Jy weet, so dis nie noodwendig dat jy daai direkte dink maar aan Waterkloof destyds, die Gupta landing. Onthou, geen politikus het ooit enigsins aan die pen gery daarvoor nie. Niemand was, jy weet, niemand het opdrag gegee nie. Hierdie was sommer net een of ander amptenaar wat besluit het maar laat die Guptas land. Nou dit is, ons weet dis nie hoe dit werk nie, maar om dit nou te bewys daai, en jy moet onthou Gweny Mantashe voorsteur van die ANC, daar's daai komitee van hulle wat mense ontplooi in poste en sulke goed. So hy het nou basies hierdie tipe van, maar eintlik het hy geen mag of invloed gehad nie. Hy het nie, weet, as voorsitter van die ANC het hy mos nou nie sê oor kontrakte en tenders en so. Nee, glad nie. Nee, hy kan dit nie beïnvloed nie. Ek was nie mekaar gewees oor hierdie stuk. Aan die een kant sê hy het niks om weg te steek nie. Dit was uit loyaliteit vir hom opgerig by drie verskillende huise of so ietsie. En die ander kant sê hy moenie ondersoek word nie. So nou, as jy nou mos nou niks het om weg te steek nie, wat plaat jy of hulle nou, jy weet, hulle magte oorskry om jou te ondersoek of nie? Ja, maar jy sien, dis nou juist, weet, dis daai ding van, maar ek en jy het nou saam by 'n golfdag gespeel en dan doen ons besighede met mekaar besigheid. Ja. Nou beteken dit dis nou korrup. Jy weet, iemand nooi my nou vir 'n golfdag, 'n maatskappy of wat ook al, en nou dan weet ons geen nou mekaar besigheid of wat ook al. Is dit 'n korrupte verhouding? Weet, goeie vraag. Maar dit is presies waar dis die interessantheid daarvan is. Jy weet, van hoe moet jy dit direk kan bewys dat ek het vir jou iets gegee en jy het vir my iets in ruil gegee? Ja, die ruil moet daar wees. Met ander woorde, ja, ek het jou besluitneming gekoop in daardie opsig.
Ik denk niet nog steeds die verder dat hij zelfs hoofd wil gaan om te verhoeden dat hij verder onderzoek wordt, is mij verdag. Ja. Nee, dit is waar. Maar het is een belangrijke ding wat je weet van. Dus daar ding van, maar net omdat mensen elkaar kennen, ja, betekent dit niet dat daar is corruptie bij betrokken. Het is nog altijd zo dat mensen in netwerken bezig zijn, ja, en zulke goed. Maar wanneer het nou bij die staatse geld komt, dan raakt het nou een beetje anders. En waar het gaan oor die uitoefening van macht, je weet, politieke macht of besluitnemingsmachten, dan is dit nou een beetje iets anders. Maar het gaan interessant wees om te zien die hele, weet die argument van, weet hy sê hy het nooit eens waar Agretsie ontmoet nie. Ja. En Agretsie was die een wat kom getuig het, maar hierdie was nou, je weet, ons het vir hom ietsie gedoen in ruil vir ietsie. Andries, dan die Zama-Zama's voorsoek steeds gehaas. Ja, kyk, hulle het 'n onaangename vergadering gehad, maar weet, Bekkie Tsele skep sy eie onaangename vergadering, soos wat ons weet. Hulle het hierdie sessie gehad op die Wesrand. Kijk, je kan zien die inwoners het nou, hulle het al redelijk een beetje genoeg gehad van Bekkie Tsele. Mense het basis op hulle geskree op die verhoog. Want skielik het hulle allemaal ingestorm hier. Daar word nou gepraat van selfs die weermag moet ontplooi word en die polisie se taak mag moet ontplooi word. Weet om hierdie Zama-Zama's op die Wesrand. Asof hulle nou vir die eerste keer uitgevind het hiervan. Ja, hulle was nou mooi dan. Maar is dit nie standaard polisieering om seker goed in die kiem te smoor van die begin af nie? Hoekom moet ons nou taakmagte aanstel? Ek dink dis hoekom ek hierdie aanhaling vir jou wou gelees het, want dit is presies waar dit inkom hierdie. Why are you sitting here nicely in your smart uniforms? Why are you not busy underground getting dirty? Dis nou met verwysing na, weet hulle sê uiteindelik die Zama-Zama's gaan uithaal. We don't have faith in you. Your guys come out here every day. They escort the Zama-Zama's and take money from them. Sure. Ja. So dit is, weet ons het altyd gesê, daar is altyd die netwerke en goed van, hierdie is nie sommer net van mense daag op en nou begin hulle my nie. Ja. Daar is 'n hele netwerk en struktuur van beskerming onder andere. En dit is hoekom ons nou hier uitgekom het waar ons is. Want ek kan jou verseker daar is polisielede betrokke hierby. Ja. En ek dink ook daar, hulle sê ook in 'n artikel, die mense sê, weet jy wat, Fikile Mbalula was ook al hier gewees. Klomp getuie, weet, beloftes maak, niks van dit nie. So almal se geloofwaardigheid vir hierdie mense wat al bly in daai area is nul op hierdie stadium. Hulle voel verlate, hulle voel niemand beskerm hulle nie en hulle voel hulle lewens is eintlik heeltyd. Ja, maar soos wat ons verlede week gesê het, mense vertrou nie die polisie nie. Hier is daai ding van die blou ligte. Jy weet. Ja. Mense stop nie meer vir blou ligte nie. Nee. Maar hoe lang gaan ons nou wag voordat daar eintlik so 'n semi-oorlog uitbreek tussen die Zama-Zama's en die inwoners? Wel, dis 'n kwessie van tyd. En die ding is, dit gaan oor weier as dit, verstaan jy? Dit gaan oor die gebrek aan polisieering het baie weier, ja, invloed. Weet, dit gaan oor protesaksies wat net gelos word. Jy weet, ja, polisielede staan en toekyk hoe mense goed afbreek. Weet, en daai goed gaan eskaleer. Ja, mense kan nie verwag van hulle om almal te skiet wat voor die voet nie. Maar die ding is dat daar's 'n duidelike gebrek aan rigting binne in die polisie hoe om byvoorbeeld hierdie tipe van geweld te hanteer, hoe om protesaksies te hanteer. Ons het voor 2010 het ons hierdie verskriklike opleiding gehad oor skadebeheer en sulke goed. En ek weet nie wat het daarvan geword. Dit was deel van die vereistes in die aanloop na die Wêreldbeker sokker toe. Weet dat daar baie baie duidelike opleiding moet wees rondom hoe om skade te hanteer en ja. Dit is 'n kwessie van in woonbuurte het mense klaarlig gemeenskapspolisieeringsforums. Ja, ja, ja. Buurtwag is altyd is almal daar. Op die vlaktes is daar soveel wonderlike werk wat gedoen word deur mense wat hulle medeburgers help. Dit kom op 'n punt waar mense, ek wil nie sê gereg in eie hande gaan neem, maar waar mense vir hulle self gaan begin sorg. Want soos jy sê, niemand vertrou nie. Baie gemeenskappe doen dit al reeds vir geruime tyd. Ja. Want jy kan nie staat maak op die weet die polisie is die laaste, as jy in jou buurt, as iemand by jou huis inbreek of wat ook al, die eerste een is die private sekuriteitsmaatskappy waarvan jy betaal en dan is daar waarskynlik ook een of ander gemeenskapspatrolie by betrokke en dan wanneer jy nou 'n saaknommer nodig het, dan bel jy die polisie. Ja. Dis vir 'n saaknommer, dis vir versekeringsdoeleindes. Ja. Maar ek dink ook die feit dat ons nou weer eens sê hoe die weermag moet ingeroep word. Ons kan nie die weermag vir alles inroep nie. Nee. Die ding is, die oplossing is groter as wat jy weet, vinnige gesprek daaroor is. En die ding is dat ek dink ook ongelukkig hierdie het ook 'n geskiedkundige terugslag. Jy weet, ons het gepraat van die ANC wat jy weet, dit was die hele ding van make the country ungovernable. Mense soos die polisie was die vyand geweest, die weermag, verstaan jy dit? So die ding is dat jy weet jy verwag nou van gemeenskappe waar daardie staatsstrukture was nog altyd die vyand. Ja. En nou wil jy ewe skielik hê, maar nou moet jy omdraai, nou moet jy daai selfe uniform moet jy nou respekteer en ernstig opneem. Terwyl ons weet op 'n weeklikse basis in die media kry ons daai stories van daar was verlede week was daar weer 'n geval van 'n polisiebakkie
wat gebruik is om gesteelde kabel te vervoer, wat hulle is met die polisie bakkie gevang, en het was iemand wat, die bakkie was uitgereik aan een speerder wat op bystand was. Een van hulle was een 24-jarige konstabel, as ek reg onthou, wat in hegtenis geneem is vir die kabeldiefstal. Nou, hoe moet ons staat maak op een organisatie waar een mens op een wekelikse, dagelikse basis, waar hulle, hulle eie mense in hegtenis neem vir allerhande misdaad? Absoluut. Andries, kom ons kyk na die lys van die vaardighede waar daarvan tekort is. Ja, polisielede is nie daarop nie, ongelukkig. Dis nou mense wat ons nou kan in die land inbring, jy weet, buitenlanders, kritieke vaardighede wat ons tekort aan het. Dis in die staatskoerant gepubliseer, daar's 39 nuwe toevoegings. 'N Hele klompie van hulle is in die mediese beroepe. Nou, hoekom hulle nie op die lys vas nie, weet ek nie. Maar dit was 'n lang gesprek. Ek sien die DA was ook daarby betrokke. So daar's 39 bygevoeg. Die interessante ding is wel, wat onder andere bygevoeg is, is tandartse, kliniese farmakologie. Ons te dom om die woorde eers te sê. Openbare gesondheid en pediatrie. Aptekers, geregistreerde verpleegkundiges, ons het net verlede week gepraat oor die tekort aan hulle, nou hulle is nou op die kritieke vaardigheidslys. Wat vir my die interessante deel is, as ons nou deur die lys gaan, daar is omtrent 140 van hulle, is dat byvoorbeeld bestuurders vir inbelsentrums. Nou, ek kan myself nie indink dat dit 'n kritieke vaardigheid wat ons nie het nie. Weet, om een inbelsentrum te bestuur. Daar is goed wat die mens daarop sien, wat jy denk, maar een of andere maatskapie het touwe getrek en hulle het recht gekry om mense wat hulle wil inbring van die buitenland af, het hulle op die lys gekry. Daar is baie ingenieurs, die verskillende ingenieursberoepen, projectbestuurders. Jy weet, sulke type van goed, wat kritieke vaardighede is. Dit sal interessant wees, ons het nou gesien, jy weet, solidariteit dat die ding gedoen met die lys van vaardighede vir Eskom. As hulle die lys vat en dalk werkloose Suid-Afrikaners opstel van op die lyste. Kyk nou, dis mense wat ons bereid is om uit die buitenland in te bring. Onder andere is daar, dis mense wat allerhande vreemde tale, nie plaaslike tale nie, maar byvoorbeeld Duits en sulke goed, mense wat in inbelsentrums kan werk en daar die tale kan praat en sulke. Ja, ek... Ek dink by myself, as ons werkloosheidsyfer het soos wat ons het, kan ons nou maar nie hierdie twee by mekaar bring nie. Oké, hier is wat ons tekort is, hier is waar die skole en opleiding moet gebeur. Ah, hier is die poste wat gevul kan word. Ja, maar het jy al met inbelsentrums gewerk in Suid-Afrika? Nie met die Duitse ene nie. Ja. Ja. Soos het ek vir mense sê, as jy een fight soek, bel een call center. Ja. Andries, kom ons praat gauw oor die kabeldiefstal. Ja, dis juist. Nog een man met een plan. Ibrahim Patel. Die minister van Handel en Nywerheid, ja. En hy het nou een plan tegen kabeldiefstal. Nog een plan? Ja, dit is nog een plan. Ons het baie planne, baie planne. Die eerste fase sal die departement na die consultatieproces, daar is nou eers weer, dit is gepubliseer in die staatskoerant en daar is nou een consultatieproces, gaan na 6 maande lang een verbod gaan geplaas word op die uitvoer van skrootmetaal. So, ons gaan nou nie meer tonne en tonne skrootmetaal uitvoer na China toe nie. In fase 2 sal die regering wetgeving wysig. Dit is nou soos die wet op tweedehandse goedere, wat verder die handel in gesteelde skrootmetaal sal verminder. Dit sal insluit dat sekere langtermijn beperkings op havens geplaas word om die uitvoer van gesteelde skrootmetaal op te slaan. Ek weet nie, hoe gaan jy weet wat is gesteel en wat is nie, maar in fase 3 sal die regering fokus op nuwe wetgeving, wat vooral daarop gemik sal wees om kontantbetalings vir skrootmetaal te stuit. Wat het baie moeiliker vir diewe sal maak om het te verkoop sonder bewyse wat hulle kan identificeer. So, jy gaan nie kontant kan kry vir jou. Maak nou nog wette om die industrie te reguleer, maar moet nie waar oor die ou wat die kabel steel self nie. Dis waar op het neerkom. Ja, kyk wat hulle probeer doen is, hulle probeer dit moeilik maak om die gesteelde metaal in geld om te sit. So, dit is eintlik wat het hier oor gaan. So, daar nie een mark is nie. Want die mark is enorm. Jy weet, onthou staalpryse het ons die hoogte ingeskiet. So, die hele ding van skrootmetaal en die uitvoer daarvan, het word herverwerk en sulke goed het. So, daar is een reuse mark daarvoor. Weet, hulle steel enige iets van selfoontorings af tot by jou hekke. En dan word het herverkoop. So, daar is een hele netwerk van skrootmetaal. Een argument wat ons bykie in een ander vorm al gesien het, ek wil amper sê, soos Renosterhoring, gaan dit oor regulering daarvan en die belasting daarop en die controle daarvan van die proces, of gaan dit by die beskerming van die bron by die bron self? Kijk, hier is een misdaadnetwerk. Jy weet,
die skrootmetaal, daai hele jy weet dis redelik georganiseerde misdaad ook. Want jy weet jy kan jouself indink iemand gaan nie net in gaan steel iets want hy dink hy kan dit ergens gaan verkoop nie. Daar's 'n redelike netwerk daarvan om die goedjies in geld om te sit. Interessant. Jy sien mos mense loop met trollies vol. Ja. En steel al wat 'n dropper is. Ja. En in die stadion was dit die manga deksels en allerhande. Nog steeds. Andries, ons moet nog onder andere praat oor klein besighede, trokke wat geplunder word en natuurlik die ANC wat dit gebeur net hierna. Ons gaan voort met volgende koerant en media besprekings saam met Andries Cornelissen. Andries, daar is nog planne. Ja, ons het mos gesê nog 'n plan. Dis nou die jongste strategie vir klein sake ontwikkeling van minister Stellan Dabeni Abrams. En dis kom 8 maande nadat die president in sy staatsrede beloof het om die wetlike las op klein sake ondernemings te verlig, het die regering hierdie berig wat sê van Netwerk 24 hierdie regering nog nie 'n vinger verroer om 'n gunstiger omgewing te skep vir sakeienaars en entrepreneurs nie. Nou die ding is dat jy weet ons het al verskeie planne gehad. In terme van klein sake ontwikkeling en as hierdie mense opstaan, jy weet ons groot belangrike politici en ook van die sakeleiers en dan praat hulle van klein sake. Dis waar die werk geskep gaan word. As ons 'n oplossing vir werkloosheid wil kry, dan gaan die klein sake onder. Ja. Ek is bevrees hulle het nog altyd net dit moeiliker en moeiliker gemaak vir klein sake ondernemings om eintlik te opereer. En waaroor dit hier gaan is jy moet ook onthou die klein sake ondernemings jy nou daai na kyk en dan praat jy van BEE of SEB, dit is tog 'n Afrikaanse afkorting. Regstellende aksie. Gaan praat 'n bietjie met besigheidseienaars en sulke goed van hoeveel druk daar is op besighede rondom die hele ding van maar wat is jou swart ekonomiese bemagtigingspersentasie? Want ons moet, jy weet, so weet al daai goed wat eintlik niks met jou besigheidsvermoë te doen het nie. Ja. Niks met jou produk of jou diens te doen nie. Dit het te doen met allerlei ander goed wat eintlik, jy weet, asof jy nie werk skep vir mense van alle Suid-Afrikaanse kleure en gere nie. So die kwessie rondom eienaarskap is oralste is daar geweldige druk daaroor. In terme van mense wat met kontrakte hernie of met mense wat met hulle besigheid doen. Van maar wat is jou jy gaan met 'n plan maak met jou SEB want anders te gaan ek dalk 'n ander iemand moet soek om vir my die dienste verskaf so iets. So dis daai tipe van goed. So jy kan nie praat van klein sake ontwikkeling maar jy het al hierdie ander faktore wat jy wil afdwing terwyl iemand net besig is om die ekonomie aan die gang te hou. Absoluut. En mense salarisse te betaal. So weet so terwyl ons die hele fokus het waar ons fokus op allerlei ander goed op sosiale rondskuiwery in Suid-Afrika gaan jy nie daai tipe van goed kan laat behoorlik werk nie want mense moet fokus op hulle besigheid nie op al die wetlike vereistes wat hulle vir ons stel is om die regulatoriese faktore nie. Jy wil 'n besigheid bedryf, dis al klaar 'n uitdaging. Maar presies. En nou is daar al hierdie hindernisse wat in jou pad gegooi word om dit net vir jou nog moeiliker te maak. Ek sien ook die artikel noem onder andere hoë belasting, die registrasieproses om 'n besigheid op die been te bring. En dan praat hulle van dat daar nog 'n komitee gestig is om dit jy weet, daarna te kyk en dit is nou meneer Nkosi wat die hoof is van hierdie taakspan en hy moes in Junie terugvoer gegee het en het natuurlik nog nie sy verslag vrygestel nie. En ek sien die minister in die presidentsie Mondlego Gumbela het gesê meneer Nkosi is op die oomblik in die buiteland. Ja, hy doen seker navorsing oor 'n plan vir klein sake ontwikkeling. Ergens in die wêreld is hy op 'n Europese somersvakansie. Ja, maar hy het wel gesê maar hy beoog om binne die volgende week 'n media konferensie te hou om die taakspan se vordering te bespreek. Dis baie interessant. So, ons sal nou sien hierdie week. Hy het nou 'n taakspan gestig om uit te figure hoe om 'n taakspan wat reeds gestig is se werk vinniger te doen. Ja, maar jy moet onthou ons het daarom al verskeie strategieë opgestel oor klein sake ontwikkeling. Daar's al hoeveel verhandelinge geskryf en hoeveel navorsing gedoen. Ja, ek weet nie dit die ding is ek moet vir jou eerlikwaar sê, ek dink nie die regering het in hierdie stadium erns hiermee nie, want hulle wil eers die ekonomiese landskap verander voordat hulle erns hiermee het. Dit is so jy weet dis hierdie is eintlik 'n probleem is dat die soos wat die ekonomie nou lyk is daar nie eintlik vir hulle 'n motivering om klein sake te bevorder nie. Ja, dis interessant. Kom ons praat oor daai trok wat omgeslaan het en toe plunder almal die trok. Ja, dis maar hoe ons dit in Suid-Afrika doen nê. Vragmotor jaag in 'n stilstaande taxi in. Die mense spat uit mekaar uit en daar's pasiënte all over the place en dan storm die gemeenskap in en steel die tomatiesous.
van die... Nie die mense se tematies huis. Nee, hierdie is regte tematies huis. Ja, die produk was, dit was op die vragmotor, ja. So, ja, hier is, jy het 21 mense beseer langs die pad, en terwyl hulle... Ja, Terwyl die paramedici hulle probeer deurtrek... Ja, terwyl mense behandel word, en daar was 'n paar wat ernstig beseer is, is die mense daar op die N3 by die Tugela Plaza. Is natuurlijk 'n ongiere omgeving daar alreeds. Dis hy, buiten Lady Smith, en saterdag toe hulle... Hulle het tematies huis by mekaar gemaakt vir... Het is nou al een area wat nou al... Mooi rivier, Tugela, daar is altijd een paar interessante, sal een mens nou maar sê, wegneem eten opties daar, wat die plaaslike gemeenskap beoefend word. So, het is nie die eerste keer dat mens het sien in die area nie, maar het lyk vir my, dit is nou algemene standaard praktijk. Ja, kyk, vragmotors is, dit is nie een goeie omgeving, as jy een vragmotor eienaar is, dan sidder jy maar as jou... voertuie daar moet deur, maar dit is 'n baie belangrike route natuurlik vir Suid-Afrika. Die Durban-Gauteng route is geweldig belangrik in terme van padvrag vervoer, want Transnet werk nie meer nie, so... Wel, dis gebeur nie daar nie, ek het so week terug in die ooste van Pretoria, daar op sonneblom palet van 'n voertuig afgeval, dit was nogal redelik vermakelijk om te sien, hoe die verkeer tot stilstand kom. Kan my sê maar, dit was vermakelijk. Wel, olie is dier dees daar nie. My mond hang oop, ek het niks... Andries, kom ons praat eerder oor die ANC, maar ek ook nie veel te sê het nie. Ja, dit is die meningsstuk wat Tim Du Plessis wekeliks vir rapport skryf, wat hy skryf van is tyd vir ANC zero. Dit gaan oor die, weet ons het verlede week gesien, die DA-man Makashule Ghana, die Gautengse DA-leiersfiguur, wat uit die actieve politiek uit, jy weet, daar is die hele klompie van hierdie, denkgroepe, as jy dit nou wil noem op die oomblik. Kyk, dit is een van die goed wat nie op kritieke vaardigheidslys is wat gepubliseer is. Politieke analiste en denkgroepe. Of journaliste en akteurs nie. Ja, dat is hulle is ook nie op die kritieke vaardigheidslys nie. So, maar die ding is, dat is duidelik, jy weet, bewegings binne in die politiek wat nie met, doodwendig met die partijpolitiek te doen het. En wat hy ook gesê het, is jy weet, hy reken, daar is nie een partij eintlik wat wat werkelijk, wat Suid-Afrika se heil kan bevorder nie. So, die is jonger mense, en daar is heel wat sulke groepe, Tim verwys hier na een groep wat hierdie week vergader, wat hulle self Activist Exchange noem, dis morgen op Vrouwedag, wat hulle in Johannesburg, dis een koalisie van activiste en changemakers, sien ek. Ek dink daar is nie sekere mooie Afrikaanse vertaling daarvoor nie. Hulle wil die uitdaging takel om nuwe paaie te verbeel en saam te skep. Nou, ek is blij daar is mense wat vars dink oor Suid-Afrika en die toekomst en sulke goed. Ja, my ideaal is eerder, jy weet, ons moet nou dinge, jy weet, hierdie is denkskole en hulle sit in filosofeer en al sulke type van goed. Maar dit gaan nog steeds nie die slaggate regmaak of die krag aanhou of die water in die pype hou of sulke goed nie. En ek dink dis eintlik waar ons op die oomblik waar die werklike ingryping, jy weet, dis nie die werklike verskil dink ek aan gewone Suid-Afrikaners se lewens is nie in N-verhandelings of in skripsies of wat ook al nie. Dit is in die dag tot dag praktiese goed. Praktiese goed. Ingenieurs, electricians, mense wat goed moet laat. En soos Tim sê, dit gaan wel basis oor die persepsie dat die DA nie een partij is vir allemaal nie. Daar is mense wat dink, jylle gaan weer wit mense voortrek. Maar die DA se struktuur is daar. Die ANC se struktuur is daar. Hulle het, hoe sleg ieder van hulle kan wees, is daar toch een mate van ervaring dan. Dus ek wonder of mense nie meer ding van die binnenkant af moet regmaak, eerder as om uit te stap. Nou klink jy soos die president met Zuma. Ek is hier. Hy sê dit in die begin, aan die binnenkant regmaak. Jy sê, ek hoor wat jy sê, die ding is daarvan, is dat jy, ek dink daar is een totale herskikking nodig. En, jy weet, ek dink hier gaan oor die last van die geskiedenis weer eens, die bagasie. Jy weet, as jy kyk na waar die DA vandaan kom, waar die ANC vandaan kom, want dit is wel een probleem ook nou. Verstaan jy, die hele bevrydingsbeweging, reenboognasie ding is nou, jy weet, vir die jonger generatie, hierdie mense wat nou praat oor, hierdie goed is, hulle wil dinge verander hee. Hulle gryp nie net terug na die strooihalms van die bevrydingsstryd en, jy weet, oog, ons was allemaal so gelukkig in 94 en 95 en nie. Ek sien dus vandag weer opskrifte van die springbokke herleef, die Mandela Magic of wat. Rechtig, ons gaan nie, een springbok oorwin het die nie All Blacks.
gaan nie Suid-Afrika praktisch verander nie. Ja, dit is fantastisch, daar is 'n positiewe energie en daai tipe van goed en weet dit laat mense goed voel, jy weet ons het bietjie presteer, jy weet dis ons mense. Maar dit maak nie 'n verskil aan vandag of die beerdkrag by Eskom inskop. Nee. Andries, baie dankie vir die saamgesels, dis al wat vir ons tyd het vandag.